Okidoki, en ons kop af van Bloem, waar ons kyk of ons kan bepaal wat mense swat deur na hul kleredrag te kyk. Take it away, boys. Hi MK Campus. Ons is hier vandag op Kovsie Campus. My naam is Heinrich. Hallo julle, ek is Kobus. Ons gaan vandag 'n bietjie studente judge om te kyk of hulle kleredrag kan bepaal wat hulle swat. Het ek dit nie nou net gesê nie? Agter ons sit 'n dame. Sy het 'n baie pragtige hoedjie op. Dit lyk vir my 'n bietjie so Sherlock Holmes-erig. Wat dink jy? Sy het nogal deftige skoene ook aan. Wat dink jy swat sy? Ek voel journalistiek. Journalistiek, dink ek. Kom ons vind uit. Hallo. Ons wil net graag weet, wat swat jy? Journalistiek. Ja. Hierso nou het ons twee nog dames hierso. Ek dink sy swat BRek. Sorry, we would just like to know, what do you study? Communications, BA Communications. Ons het B iets reg gehad, maar nog nie die kom nie. Ek sien die sykouse met die blommetjies rok boer en die baie fashionable hare. My skat, B kom. We just like to know, what do you study? Media Studies and Journalism. Baie naby. Ons het alweer die B reg, maar die kom verkeerd. Goed, ons is nou hier by ons volgende student. As ek daarvan vir kuns en kultuur. Wel, as mens kyk na sy hare, voel dit bietjie soos drama. Kyk, met die oorbel het hy nogal 'n William Shakespeare effek. Maar ek weet nie, wat dink jy? Ek dink arts and culture is baie oor die ser, en ek voel hy lyk vir my musikaal. Ek dink musiek. Kom ons vra hom. Wat swat jy? Ek's 'n poster dude. Goed, baie dankie Hatting. Ek wil kyk hierso na hulle kleredrag. My skat is zomatologie. Goeiedag. Ons wil net gou uitvind, wat swat julle? Ons swat hier by die dierkunde departement, dierkunde. Ons is reg. Ja, agter ons kom 'n dame aan. Ek voel ja, algemeen. Jy? Ja. Hallo. Ons wil net graag weet, wat swat jy? Regte. Damn it, ons is verkeerd weer eens. Dis toe nie BA nie. Ons is hier nou by 'n dame wat hier so sit en skryf. Ek voel sy swat sielkunde, want swart baadjie, jean en mooi hare. Ek dink sy swat LLB. Sy lyk heeltemal te diep in studie vir sielkunde. Kom ons hoor. Hallo. Ons wil net graag hoor, wat swat jy? Ek swat nie hierso nie. Ek's net hier vir die expo. Oepsa. Ek sit nou hierso by oom CR Swart, hierso by die Kovsie Campus. En oom CR, jy sit nou al hier vir jare. Wat dink jy van wat die studente hierso aantrek? Fraai, dis al. Dankie oom CR Swart. Hierso kom ons volgende kandidaat aangestap. My skat, B kom rek. Hi, we just want to know, what do you study? Engineering. Hy swat ingenieurswese op Kovsie Campus. Hier kom 'n dame aan met mooi blonde hare en 'n stywe jean en lekker bootse. Ek voel lekker vir sewende laan lekker drama. Hi, ons wil jou net graag vra, wat swat jy? Drama. Yes, drama! Lekker sewende laan, hier kom ons, né? As ons nou kyk na die meisie se kleredrag hier agter, die pragtige wit baadjie en jean en lekker sloppy skoene, dink ek sy swat BRek. Ek voel onderwys. Okay. Kom ons gaan kyk. Hallo, ons wil net graag weet, wat swat jy? IT. IT. Ons is altyd verkeerd. Damn it. Ons is nou hierso by vier dames hierso. Ek dink, wat dink jy? BSc. Sorry, what do you study? What do you study? BSc Geography. BSc. Yes! Ons het reg. Hier op pad is hier 'n meisie met 'n sweetpak en tekkies. Ek voel vir MBW. MBW. Hi. Wil net graag uitvind, wat swat jy? MBW. Yes! Ons het reg, MBW. Yes! Agter ons is 'n dame met 'n pragtige sweetpakbroek en tekkies. My skat, MBW. MBW. Hallo, ek wil net by jou hoor. Wat swat jy? Ek swat LLB. LLB. Damn it. Hierdie volgende dame hierso. Ek voel sy swat LLB. Wat swat jy? Stasies-streeksbepaling. Nie LLB nie. Yes, MK Campus. Na 'n hele dag se rondloop hier op Kovsie Campus, is dit baie duidelik dat die Kovsie studente divers is en dit nie so maklik is om te bepaal wat hulle swat deur dit wat hulle aan het nie. En nie so voorspelbaar soos 'n pik student nie. Cheers MK Campus.